Hallo lieve gemeentelede, het is lekker om met u te gaan gesels. Duidelijk beleef ons onszelf in een tijd waarin ik denk niemand van ons onszelf al ooit bevindt het nie. Vreemde situatie en uitdagende tye, want ons moet een klomp dinge niet doen. Voor ons als gemeente en als kerk en als leraars, hier het ook omkant gevang in een groot mate, so daarom communiceer ons graag die plannen wat ons in plek gesit het vir die volgende 3 tot 4 weke, waarschijnlijk langer, die stadium weet ons nie. Aangezien dit natuurlijk wijs is om die sociale afstand te handhaaf tussen mense, het ons besluit dat dit toch belangrijk is om liever nie mense aan te moedig om naar die kerk te komen. So daarom het ons sal nooit die dienst gaan afstel nie. Dit is een wonderlijke geleentheid vir mense om sondag saam te komen, onder geklank van die woord te komen en te kan saam sing. Dit gaan vir die volgende paar weken natuurlijk een beetje anders lyk. Maar die diensten van sondag 9 uur, half 11 se Engelse dienst en ook die leefdienst van half 7 gaan ons live stream. Daarom wil ons jou aanmoedig om vroegtijdig, so 5 minuten voor die tijd, met jou technologie recht te sit, jou rekenaar of jou phone, dan misschien een kers aan te steek en jezelf in te stel en dan in te skakel en saam naar die boodskap te luister. Ons gaan het live stream hier uit die kerkgebouw uit en dan kan jy dit saam kyk en nog selfs een bietjie verder daaroor dink vir die rest van die dag. Daarmee saam natuurlijk die 9 april, dis die donderdagavond voor Paasnaweek, het ons gewoonlijke gesamentlike nagmaalsdienst gehad hier in die kerkgebouw. Vir hierdie jaar is ons natuurlijk uitgedaag om dit ook op een ander manier te doen en daarom noem ons dit 'n nagmaal. In voorbereiding vir daai diens wil ons graag hê dat jy een glasie wijn of druiwesap vir die van jy wat dit verkies en een broodjie nabij te voor te berei vir die diens en dan nadat ons dit ingestel het, gaan ons dit allemaal saam dan gebruik. Selfs al kan ons mekaar nie sien nie, is dat toch een samenhoorigheid, eensgesindheid in dit wat ons saam hoor rondom die woord en rondom die nagmaalstafel, besonder dan vir daai sondag. Ons wil graag ook hê dat indien jy enige meer inlichting wil hê, indien jy miskien die boodskap van sondag ook op een broadcast voice note wil hê oor WhatsApp, dat jy die gemeentes selfoonnommer op jou phone sal stoor en dan die dan een boodskap sal stuur na die nommer toe, waar dan by die kerkkantoor uitkom met jou naam en jou adres of jou vanna althans en COVID-19 by te sit en dan sal ons hierdie boodskap dan ook vir jou uitstuur van ons het uitstuur in een gesamentlike broadcast. Natuurlijk is dit belangrijk as ons sê dat ons nie gaan saamkom tydens die eredienst nie, wil ons ook die groeigroepe aanmoedig om miskien ook nie by mekaar te kom nou nie, dit glad nie doorweeg nie, kom ons dink aan ander en kom ons respecteer het, kom ons tree dan ook in hierdie opsig christelijk ethies op, probeer die regte ding te doen, en dan ondersteun ons mekaar. Ons kan mekaar op verskillende maniere ondersteun. Dis ook vir ons as kerk belangrijk om te dink wat beteken eredienst. Ons praat ook dikwels van die eredienst van die lewe. En wat nou dalk baie meer na vore kom in ons denke en in ons levens. Om regtig te kan diensbaar wees elke dag van die week. En ook as Christen vir jouself te vra om nog steeds, terwyl ek nog steeds verantwoordelik is en sosiale afstand in ag neem, hoe kan ek diensbaar wees om eigenlijk as Christen te leef ook en om te gee? Een van die maniere wat ons dink aan hulle, wat miskien nie toegang het tot handewas en die hygiëniese producte nie, dat jy hier by die kerk een koekieseep kan kom afgee. Dit is ook belangrijk dat dit nie vloeibare seep sal wees nie, maar een koekieseep. Want dit gaan net verder vir hulle wat dit nie noodwendig altyd so makkelijk kan bekom nie. Dit is een manier wat jy bydra kan gee, sal een houer wees by die ingang, jy kan dit daar los, en terwyl jy dit doen, en terwyl jy verder in die gemeenskap ry, dink, vraag my vir jyself af, hoe kan ek as Christen reg omgee ook vir mense, en hoe ander mense ook die eensaamheid, die isolasie ervaar,
Dan is natuurlijk baie maniere wat ons nog steeds contact kan bouwen. Ons kan nog steeds mekaar bel en boodskappe stuur en video call. Daar is klomp maniere. Dan in die tijd zal die kerkkantoor steeds oop wees. Gewone kantoor hierdie. Hier sal ook leraar wees elke dag tussen 9 en 12. As jy die behoefte het om met die leraar te gesels in die tyd, kom gerus, kom ontmoet ons hier by die kerkkantoor. Dit gaan vir ons belangrik wees om die sosiale afstand nog steeds te behou wanneer ons dit doen. Maar kom gerus as jy nodig het om saam met iemand te bid of dalk net bemoediging ook te ontvang. Vir ons as Christene om op 'n ander manier ook verantwoordelik steeds te lewe, is om te dink in die tyd wat baie mense dalk ook finansieel gaan swaar trek. Vir die van u wat vir wie dit steeds moontlik is, wil ons graag uitnooi of aanmoedig dat jy steeds ook die skole en die mense wat gewoonlik dienste lewer, dat jy sal aanhou om daai maandelikse betalings te maak en dat jy ook sal aanhou om jou werkers wat in jou tuin of in jou huis werk of in jou besigheid te kan aanhou betaal so ver as vir jou moontlik is. En daarmee saam dat jy ook vir hulle sal aanmoedig om dalk ook by die huis te bly of is indien moontlik van die huis af te werk, omdat ons glo dat as ons bydra lewer en die kerk se bydra, Christus se getuienis in hierdie tyd is so wonderlik en kragtig dat ons gehoorsaam is en saamwerk, dat ons die verspreiding van die virus daadwerklik kan verminder. As ons praat oor finansieel jou werkers te betaal, is natuurlik ook as gemeente het ons onlangs gesels oor die gemeente se finansies, dat ons graag wil sien dat ons boeke elke jaar klop, dat ons graag wil sien dat alles waar ons droom vir die Here vir ons die behoudruk, dat ons by dit kan uitkom. En daarom wil ons vir jou aanmoedig en uitnooi ook om steeds ook jou bydra te gee. Daar is natuurlijk paar verskillende maniere wat jy het kan doen, met middel van EFT, deur middel van SnapScan of deur middel van 'n debietorder. So gebruik ons op daai weë en dat wanneer ons mekaar weer sien, dat ons regtig kan sê, maar dit was vir ons sleg geweest om mekaar nie te sien nie. Maar ons as gemeente het steeds 'n lewensaar en ons kan steeds sy hartklop voel hier. En is ons nou selfs meer besonders om te kan saam wees as broers en susters en as gelowiges en as mense wat vir die Here lief is. So, ek hoop ons behou toch goeie kontak in die tyd. Wanneer jy besig is om 'n livestream te kyk, stuur gerus 'n boodskap, sê vir ons hoe jy dit waardeer, stuur gerus 'n e-pos, sê vir ons wat jy mis, sê vir ons wat goed is, sê vir ons of jy dit waardeer, ons sal van daai interaksie hou, en so behou ek mense ook kontak, en mense sien dat dit vir ons lidmate, ons mense goed is, en dat hulle steeds in hulle geloof groei, want dit is vir ons steeds die belangrikste. Ons is lief vir julle en ons mis julle. Ons sleg dat ons julle nie kan sien nie, maar hopelik as ons aanhou bid, aanhou vertrou dat die Here ook hier gaan ingryp, is hierdie ook binnekort iets van die verlede.